Goeiemiddag, goeiemôre, goeienaand, waar ook al jy jouself mag bevind, Suid-Afrika, Amerika, waar ook al. Ek wil vir jou sê mag die Here jou opreg seën en mag dit net goed gaan daar by jou. Ek wil vir julle sê baie dankie dat my live bygewoon het. Ek waardeer dit opreg baie. Dankie vir die ondersteuning. Ek wil graag iets met julle kom deel wat ek voel mens moet 'n miljoen keer hoor. Ek wil getuig van die Here se goedheid en hoe hy my aangeraak het in een van my diepste en donkerste tye. Ek wil vir julle sê ek het 'n wonderwerk ervaar wat die Here vir my, hy het net my oë oopgemaak en hy het vir my gewys, jy's nooit alleen nie, maak nie saak wat of waar jy jouself bevind nie. Hy's altyd daar. Wel, ek wil vir julle kom sê, ek het een keer so, toe ek nog in die hoërskool was, het ek in my koshuiskamer gesit en ek het op my knieë gegaan en gebid, want ek was op 'n baie donker en depressiewe tyd in my lewe. Dit was net so voor die matriekeksamen, so 10 jaar terug omtrent. En dit was regtig 'n baie, baie donker plek in my lewe. Wel, ek het so gesit en gebid en ek het so vuur in my gevoel. Dit was stil in die koshuis. Daar was niemand hier, dit was bloktyd. Julle weet daar's regtig, dis niemand daar nie. En wat gebeur het, ek het op my knieë gegaan en het gebid en daar het so warm gevoel in my gebrand en ek het vir die Here gevra, asseblief gee my net 'n teken dat U nog daar is, dat U my kan help en dat U my gebede verhoor. En ek hoor en ek hoor so harde slag. Die venster is toe. Daar's geen wind nie. Ek hoor 'n harde slag en dit was 'n hengse harde geklap geluid. En ek maak my oë oop en ek skrik toe. En ek sien voor my so 'n geskeurde papiertjie, uitgeskeurde papiertjie waar ek nog nie, ek gee julle my ere woord, ek weet nie van waar af daai papiertjie kom nie. Ek het nog nooit in my lewe daai papiertjie gesien nie. En dis hoekom Filippense 4 vers 13 my gunsteling vers is. Want dis presies toe wat op daai bladsytjie staan. Jy is tot alles in staat deur die Here wat jou krag gee. In 'n handskrif wat ek nog nooit gesien het nie. Dit was net ongelooflik om te sien hoe die Here my kom help het in daai diep donker tyd. En van daar af het ek nog nooit teruggekyk nie. Ek het nog nooit vir die Here bevraagteken hoekom, wat doen U, wat is nou fout? Ek het nog nooit teruggekyk nie en deesdae as ek iets doen, doen ek dit ter wille van die Here en saam met die Here en ek weet hy gaan my help. Ek wil dit graag met julle kom deel. Ek weet hierdie video is lank, maar ek hoop hierdie het julle bietjie laat besef jy is nooit alleen nie. Maak nie saak waar jy jouself bevind nie. Die Here is altyd daar. Maak nie saak of jy in die diepste, donkerste, lelikste plek van jou lewe is nie. Vra om hulp en die Here sal jou help. Mag die Here julle opreg seën en geniet die naweek verder.